Hey julle, welkom by Vaskap. Ons hengel vandag bietjie by Olifantsnekdam, net buitekant Rustenburg. En ons gaan vandag bietjie moddervis teiken. Ons 'n klomp mense hier in Rustenburg wat nie eens weet hier's moddervis in Olifantsnekdam nie. Nou, dit is een van daai vissies, jy hoef nie ver te hengel vir hulle nie. Jy kan sommer naby hengel. As ons 'n karp vang vandag, is dit per ongeluk. Ek gaan kyk of ons net kan moddervis vang vandag. En een van die belangrikste goedjies wanneer ons moddervis vang is om op 'n kol te hengel. Nou, ek gaan my stok gou uitmeet, so ek gaan hierdie stok gaan ek op 70 meter uitmeet. Die ander een het ek op 45 meter uitgemeet. Dis 'n vis wat hou van die vlakwater. Is 'n bottom feeder soos wat ons in Engels sê. En ek gaan julle deur die asies en die goedjies vat. Nou hoe ons uitmeet. Ek het meetpenne hier in die grond ingesit. Hulle is 5 meter uit mekaar uit en ek begin altyd op my regterkant sodat ek nie kan deur mekaar raak en my disleksie inskop nie. So ek sit die sinkertjie daar op die grond neer. My katrol se bylarmpie is oopgeslaan en nou gaan ek net so in 5 tel tot ek by 70 is. Daar's 5 10 15 20 25 30 65 70 meter. Daar sê 70 meter uitgemeet tot op die punt van die stok. Al wat ek nou gaan doen, ek gaan my katrol inhak. Hier so 'n hakkie op die katrol se spoel. So ek sit net die lyn onder hom in. Hak hom daarin en al wat ek nou gaan doen, nou rol ek net weer die lyn terug. Ek gebruik my wysvinger en middelvinger om die lyn lekker vas te knyp hier bokant. Ek rol hom lekker styf terug. En wat dit nou gaan veroorsaak, ek kan nou net 70 meter ver gooi. Dan is my lyne op soos wat hulle sê. Ons gebruik die line clip op die katrol om my afstand te bepaal. En moddervis hengel hierso moet jy lekker op 'n kol hengel, jy moet akkuraat hengel. En ek gaan nou 'n plekkie daar aan die oorkant teen die berg kies. As 'n teiken, as 'n merk. En ek gaan elke keer op dieselfde kolletjie gooi. So as ek elke keer op 'n klip of op 'n boom mik, ek sal nou daar kyk waartoe ek gaan gooi. Die lyn kan net so ver gaan soos ek 'n teiken het. Ek gooi elke keer toenks op dieselfde plek. Dit vat 'n rukkie, maar as hy voer agterbly en die visse kom in, dan raak dit al hoe vinniger en vinniger deur die dag. En dis regtig mooi moddervisse in die dam. En ek, soos wat hulle sê, pound for pound in Engels, beklei 'n moddervis verskriklik lekker. Seker een van die beste bekleiers in ons varswater. Ek hoop ons vang 'n paar grootes vandag. Kom ons gaan lekker vaskap. Op my vlakstok gaan ek 'n bietjie maggot sit. Ek het klaar 'n paartjies uitgehaal. Hulle is hier in my hand. Nou, dit is dooie maggots wat ons in alkohol preserveer. En die muddies hou nogal baie daarvan. Nou, hoe jy hom hak. Baie mense wil hom in die hoekie opryg, maar dis glad nie nodig nie. Hy kom net so, hy het 'n dun kant en jy sal sien so op sy dun kant is daar so swart stukkie. Nou, die swart stukkie is sy kopgedeelte. Nou, as jy hom daar aanhak, ja, jy hoef hom net deur die hoekie te hak. Ek hak sommer 'n hele klompie aan. Daar is hy. Sommer net so. As hulle nou vir hom daar binne kry, dan weet hulle presies wat om met hom te doen. Op die onderste hoek gaan ek net 'n deegie sit. Net 'n klein soet wit deegie op die onderste hoek. Ek hou daarvan om baie fyn te hengel. Veral as jy vir die muddies hengel, net so. Okay. Lodewyk is een van my gewilde muddy dips. En gewoonlik as ek begin, dan gooi ek nie te veel van dit nie. Wil net die water oordonder met dit nie. En dan saam met dit gooi ons 'n klein bietjie tokkelossie. Saam met die lodewyk 'n bietjie tokkelossie. So 'n lekker sterk mentelgeur. Ook nie te veel nie, net 'n bietjie vir die begin. Ons gaan hom net so in die water sit. Daar's so donker bosbome daar onder teen die berg, op die voet van die berg. Ek gaan in die middel van hulle probeer gooi. Daar plak sy so 'n bietjie op die regterkant. Ons sal hom nou net vir elke keer nou daar gooi. In my hand het ek 'n harde garlic float.
uit die Signature Series reeks uit. Nou, wanneer ons van Muddies hengel, hou ek daarvan om 'n klein fyn aasies te hengel. So ek knip hom in die helfte en dan gaan ek op die onderste hoek gaan ek daai halwe floutie sit. Net so, hy lyk groot op die hoek want ek hengel 'n nommer 05 hoekie. Dan gaan 'n deegie agter hom sit en op die boonste net 'n deegie. Klein fyn deegie agter hom. Net so. En dan op die boonste hoekie ook 'n baie klein deegie. Soet wit deeg. Werk vir enige vis in ons land. Op my 70 meter stok gaan ek Bloom of 21 sit. Nou wat Bloom of 21 is, dit is maar 'n mengsel van Raptor en Jinx. Ons hengel daai twee goed oral se saam vir Muddies. So as jy nie Bloom of 21 in jou viskas het nie, gooi Raptor en Jinx saam. Meng dit deur mekaar op die bol dat hy so lyk, hy kry so kleur. En wat ek van hou om te doen, ek sal nou die boonste deegie vat, gaan ek hom net so liggies hier aanraak. Net so, daar's net daai klein bietjie kleur op die deegie aan al twee kante. En met hierdie kombinasie het ek al verskriklik baie Muddies in oral in Suid-Afrika gevang. So kom ons gooi hom so in die water. Hy gaan op 70 meter val. Elke keer op dieselfde plek. Kom ons kyk of ons 'n vis kan vang. Op daai klip op die voet van die berg. Sy op sy plekkie in sy bekkie. Okay. Daar sy. Visie aan. Hy's 'n mooi vis. Ek weet nie wat is hierdie nie. Hierdie gaan definitief 'n moddervis wees. Ek het hom net ingegooi. Polisieman aangesit en haar hardloop hy. Ag nee, daar sit hy vas. Nee, wat gaan nie aan? Kom hier. Hy sit vas. Ons trek hom maar stadig en kyk ons wat gebeur. Gelukkig het ek dun hoe kleintjies. Kom hy bietjie los, daar's hy bietjie los. Definitief bietjie lyne daarvoor. Daar's hy, net stadig. Dan kan jy hulle uitkry. Oepsie. Ek moes nou toe hy nou so lyn vat, toe hy in die lynklip ingehardloop op hy 45 meter en ek moes hom toe nou uithaak. So al wat jy dan nou doen voordat jy weer ingooi, dan gaan met jy nou maar net gou weer uit. Ek het letterlik hierdie stok ingegooi en hy was skaars in die water toe loop hy. So ek weet nie wat dit gaan wees nie, ons gaan nou sien. Ek vermoed dit kan dalk 'n babertjie wees. Hulle tel baie keer hulle die flouties en die deegies op en op hierdie stok het ek daai maggots gesit. So ek vermoed dit gaan dalk 'n baber op die maggots wees, maar ons sal nou sien. Kom ons gaan haal hom daarvoor. Dit lyk soos 'n babertjie. Hy het seker daai maggots opgetel op daai boonstoekie. Ja, verseker is dit 'n baber. Dit is die lekker ding van die maggots. Jy kan karpe vang met hulle, jy kan babers vang met hulle, Muddies, geelvis. Daar's niks wat nie 'n maggot eet nie. Dit's 'n baie natuurlike kos. En ek kan maar net dink, dit wat vrot in die natuur, die vliee gaan lê eiers op dit, die maggots broei uit, en as dit in die water kom, die visse weet wat dit is. Dit is nie baie groot baber nie, maar hulle beklei lekker. En dis altyd vetpret, veral op 'n klein stokkie. Assie, jou lekker ding. Daar is ons eerste visie vir die program. Nou nie 'n Muddie nie, selfe kleur, ander bek, maar dit is altyd lekker om so 'n vis te vang op 'n ligte gery. En die Muddie stroppie kan daarom dit hanteer. Klein babertjie, seker so 2 kilos. Ek gaan hom terugsit op af, kyk of ons nog enetjie kan vang.
Ons sit hom in die vlakwater terug. Dankie ou. Groot seun, boy. Ons baie mense wat nie weet hoe om 'n bolletjie reg op te sit nie. Nou, ek gaan gou vir julle so vinnig verduidelik terwyl ek dit doen. Ek haak my lyn hier bo aan en ek trek hom lekker styf en dan al wat ek doen, ek vat die lyn en ek sny die bolletjie so tot in die middel en dan hier onder. Druk ek net my sinkertjie presies in die middel in en dan al wat ek doen, druk die bolletjie om die lyn en bo op die sinkertjie vas. Ek draai hom heeltyd so in die ronde en my hande het nou al 'n manier vir hulle self uitgefigure hoe om dit vas te druk. Al wat jy in gedagte moet hou die lyntjie styf, hou hom in die middel van die bol. Hy moet so in jou gedagtegang so in die middel bly en dan moet jy net die bol van al die kante af om die lyntjie bo op die sinker vasdruk en hom maar net 'n mooi vorm probeer kry. Ek probeer altyd so traandruppel vorm mee opeindig. My traandruppels lyk nie altyd dieselfde nie. Maar as die lyntjie in die middel bly en die sinker bly onder in die middel van die voerbal soos wat hy daar sit, gaan jy hom nooit afgooi nie en jy kan 'n sagte bol nogal lekker ver gooi. En dan as hy hom klaar opgesit het en jy vat hom so en hy draai hom, dan moet hy mooi egalig draai en dan weet jy hy is reg. My linkerkant se stokkie is weer reg. Die twee asies op die boonste hoekie het ek maggots, op die onderste hoekie net die deegie. En ek gaan 'n bietjie lodewyk hier opsit op die voerbal. Gaan 'n bietjie meer opsit. En dan het ons nou het ek 'n byt gekry op die lodewyk en die tokkelossie. Maar ek het die byt wou nie so 'n byt laat ek hom vang nie. En toe trek ek die stok uit en ek gooi toe nou lodewyk en bedazzled. En daai stok het letterlik paar sekondes gelê toe gaan hy. So ek gaan hom nou nie smeer nie want die bedazzled stink verskriklik. Dis 'n lekker vrot kaasreuk. Kaas en duiwelsdrek wat ons gemeng het. So kom ons kry hom in die water. Kyk of hy weer werk. So dit is so 'n visie wat terugbyt. Ja, as hy so terugbyt, al wat jy doen, tel die stok op. Katrol vinnig tot jy voel daar's hy. Dan kan jy net so saggies trek. Wees maar reg vir as hy wil aan die ander kant toe gaan. Ja, hier's 'n visie aan. Hierdie is die 70 meter stok. Moet sê daai kort stok hou vir ons verskriklik besig. Maar hulle byt so dat ek hulle nie kan vang nie. En ek het nou besluit. Ons gaan nou kleiner asies hengel. Ek gaan nou iets daarmee doen. Want ek het seker al 5 gemis daar. En hulle sit my ore aan. Maar hierso het ons nou 'n lekker visie aan. Ek dink hierdie gaan 'n maddie wees. Sal nou sien. Die moddervisse, as jy hulle vang, hulle het so 'n unieke kopstamp aan hulle. As hulle in die vlakwater kom, die stok se punt maak heeltyd so, soos wat hy met daai lyfie van hom wil weer terug gaan diep water toe. Kan sien hoe ruk die stokkie in my hand. Ja, lekker. Kom sissie, kom. By die ander een ook. Maar ons gee eers hierdie een aandag. Dis 'n mooi moddervis. Ek sit hulle nie gewoonlik op die grond neer nie. Maar kyk 'n bietjie hoe pragtige vis. Inheems aan ons land. En kyk al waar sit sy bekkie. Sy bekkie sit heel aan die onderkant. 'n Regte ou stofsuier. Ons kry hom terug. Dankie ou groot seun. Wat sê hy? Die visies byt verskriklik finetjie soos wat ons sê. So wanneer dit gebeur, druk jy asies terug in die bol en dan hou ek daarvan om sommer so die lodewyk oor een van die asies, veral die deegie, te laat loop. En dan gaan ek 'n klein veranderingkie hier maak. Ek gaan 'n bietjie bedazzled saam met die lodewyk gooi. Ons gooi dit sommer nou op die diepstok ook. Dit werk so. Asai, kom ons kry hom in.
buite kom nou. Jo, hierdie vis is op hierdie vlakstok het my nou oor aangesit. Ek het seker 6 of 7 van hulle misgevang. En dit is ek buite wat uittrek kom en hy begin al met die katrol loop en as jy optel is daar net mooi niks. En wat ek nou gedoen het, ek het fyn asies aangesit en net 2 maggots op die een hoekie gesit en 'n klein deegie op die ander ene. En lyk my dit het nou gewerk. Ek het die bolletjie ook bietjie kleiner gemaak. En nou lyk dit vir my het ek 'n babertjie hier aan. Kom ons kyk gou. Ja man, ek wil 'n maddie vang. Ja babertjie. Pragtige babertjie. Kyk my monster baber. Dis die lekker van as 'n ou moddervis teiken. Pragtige vis. Gaan nie altyd oor die groot vis wat ons vang nie. Hierdie ouetjie het nou daai 2 maggots opgetel. En is maar deel van die dag se hengel. Ons maak nie 'n voerplek as ons gaan hengel nie. Ons kom hengel soos wat jy hengel. En ons probeer die maddies vang. Hulle vermy ons op hierdie stadium, maar ek gaan vir hulle nou vang. Ek gaan hierdie visie nie te lank uithou nie. Ek wil hom terugkry. Pragtige klein babertjie. Dankie, okay. Hey, ander kant toe, daai kant toe. Wat sê? My vlakstok is reg om in te gaan. 3 maggots. Klein deegie agter dit. Onder net 'n halwe raptor deeg met 'n wit deegie of 'n halwe raptor floutie met 'n wit deegie. Die maddies hou baie daarvan ook. Ek speel so 'n bietjie rond want die buite is nou ewe skielik bietjie stadiger. Ek weet nie wat gaan hier aan nie. En dan klein bietjie Bloom of 21. Klein bietjie bedazzled. Kom ons gooi hom in. Kyk of ons die maddies nou kan vang met dit. Wanneer jy hulle nie vang nie, is dit belangrik om heeltyd rond te speel met verskillende hoekasies, verskillende dippies. Moet nie te veel gooi nie. Maak die dip eerder bietjie minder, maar konsentreer om heeltyd op dieselfde plek te gooi. Want daai voer wat agterbly, gaan maak dat hulle eventually in groot getalle opdaag en dan gaan jy vir hulle maklik vang. Kom ons kry hom in. Ons het nou 'n lekker bytie gehad. Ek en David staan 'n gesels sokker van alle goed. Liverpool, Manchester United, Ronaldo en Messi. En ons praat so oor die politiek daar en die trekkestok weg toe. Onthou ons by die dam. Maak 'n bietjie draai op ons Vaskap Facebookblad, Vaskap amptelike blad. En laat weet bietjie vir julle vriende van Vaskap, die van julle wat dit op TV kyk, laat weet vir julle vriende, laat weet vir bietjie vir hulle waar julle dit kyk, en sê bietjie daar vir ons waar julle wil hê ons moet gaan hengel. As julle wil hê ons moet in julle omgewing kom hengel, ons gaan bietjie vlerke sprei binnekort, bietjie rondry, bietjie gaan visvang, en dan vir die van julle wat nie weet nie, ons stream ook Vaskap. So dit is 'n baie maklike website adres. Is mytv.co.za. Al wat jy doen, jy gaan daar op die website, jy gaan registreer. Die programme word gestream na jou foon toe, na jou rekenaar toe. En dit kos basies R30 'n maand. So, en ons sit op hierdie stadium 2 programme per maand op. So R15 'n program en dan gaan ons binnekort 3 programme opsit, maar die kostes gaan dieselfde bly en as ons nou lekker aan die gang is, dan gaan ons 4 programme opsit en die kostes gaan nog steeds dieselfde bly. mytv.co.za. Maak 'n draai daar. Daar is al 'n klomp episodes gelaai. Ons eerste reeks is al amper weer klaar en jy kan al daai goed gaan kyk. En die lekker ding is as jy een keer vir 'n program betaal het, kan jy hom 100 keer weer oor kyk. En jy kan al die ou Vaskap programme is gratis daarop. Daar's amper 500 programme wat jy daar kan gaan kyk. Lekker kykgenot, lekker leerstof. Hierdie visie kom naby. Ek gaan hom gou skep. Hierdie gaan definitief nog 'n baber wees. Hulle hou van die maggots. Big or small, we catch them all. Mooi of lelik? Ons sit hulle in die net. Altyd 'n verrassing as jy vir een spesifieke vis wil hengel. Dan kom daar 'n ander vis en hy steel die show. Vandag wil ons moddies vang. En hier kom die babers. Maar dit is lekker. Ons vang hulle op ligte gery. En hulle is nie te groot nie. Altyd 'n lekker fight.
As hy. Nie die grootste vis in die wêreld nie. Lang margat baber. Kinders, julle mag nie sê margat nie. En ja, lekker fight op 'n ligte gery. My diepstok is reg om weer uit te gaan. Lodewyk en Tokolossie op die voerbal. En dan op die boonste hoekie het ek net 'n enkel maggot. Ek het hom so 'n bietjie ingeryg. Ek het hom nie losgehaak nie. En dan agter hom het ek 'n heuning bullet gesit. Nou daai bullet het verskriklik baie fluoresien in. Lyk amper soos 'n liggie wat aangaan in die water. En dan op die onderste hoekie het ek 'n halwe raptor floutie met 'n wit deegie. En ek gooi hom nou net daai bietjie dieper. Die vlakstok se buite het heeltemal opgedroog. Ek gaan ons vang nou babers op die maggot, maar ek wil graag marries vang. Maak nie saakie. Dis hoe dit gaan. Dis 'n tipiese hengeldag. Jy kom om een ding te vang en dan vang jy iets heeltemal anderste. Maar as hulle byt, dan gaan ek vir hulle vang. Kom ons vang nog eene. Is nog 'n visie aan op ons dieper stok. Ek moet sê, daai vlakstok hou vir my besig. Maar ek kry hulle nie gevang nie. Die eerste keer in my lewe wat ek so sukkel om 'n moddervis te vang. Maar dit maak dit lekker, want dit wys jou jy is nooit te oud om te leer nie. Die diepstok lê bietjie langer, hy lê so 15 na 20 minute. Maar ja, elke keer as hy byt, dan sit 'n bietjie beter vis. Ons het nou 'n paar babers gevang. So tussenin. Ooh. En ek dink hier's nou nog 'n baber aan. Die dam het bietjie water gekry en die water is bietjie vuiler as gewoonlik. En die babers byt maar net lekker. Maar soos ons sê, dis 'n realiteitsprogram. Ons vang hulle almal. Kom hier so. Nog 'n jong baber. Nog 'n jong babertjie. Pragtige vis. Bietjie maar hulle kan nie daai enkel maggot met daai honey bullet agter weer staan nie. Hoekom hulle dit nie so optel? Ek weet nie. Ek gaan nie vra nie. Hoekom tel jy dit op? Stil bly op antwoord. Kom ons sit hom terug. En dan vang ons nog enetjie. Dankie jou groot seun. Mooi. Gat hy. Hier is die aasies waarmee ek die baber so vang. Al wat ek op die bol het is bietjie Tokolossie saam met Lodewyk. Die Tokolossie eerste op en dan die Lodewyk sommer so bo oor dit. En dan het ek 'n enkel maggot opgeryg op die hoek met daai heuning bullet agter. En vir een of ander rede, die babers love dit vandag. Ek hoop dit werk môre want ek hengel môre 'n kompetisie hierso. So, daar's hy, so maklik soos dit. Op 'n 70 meter merk. Elke keer as ek hom gooi vang ek 'n baber. 15-20 minute, boem, visie aan. Kom ons doen dit weer. Hier is 'n visie wat terugbyt. Kom ons kyk, dalk is dit 'n maddie. Waar is jy? Daar's hy. Waar is jy? Daar's hy. Jo, gaan 'n klein visie wees. Moet sê hierdie maddies het my vandag rondgerol. Ek kry hulle net nie gevang nie. En ek hengel klein en ek hengel fyn en ek doen alles wat ek moet doen. En dan kry ek net so 'n dag waar die dinge net nie wil werk nie. Gelukkig was daar babers wat die tyd opgevat het. Hierdie gaan 'n klein maddie wees. Ek kan sommer sien die manier hoe hy inkom. Kom so in tensy dit 'n klein babertjie is. Ek moet ook nie so vinnig praat nie. Kom ons kyk. Woepsie, dit lyk soos 'n maddie. Ag, moederma. Nee. Dis nou 'n pragtige vis hierdie. Nie die grootste nie, maar definitief die mooiste wat ek vandag gevang het. Soos ek sê, net jy dink jy weet iets van hengel, dan kom jy op so 'n dag wat jy hulle probeer vang en dan vang jy babers. So eintlik weet ons maar niks wat daar voor in die water aangaan nie. Hierdie ene het ons gevang met die Lodewyk en die Tokolossie. Daai enkel maggot wat ons so opgeryg het soos 'n wurmpie en die heuning bullet agter. Ek het 'n klomp vis vandag met dit gevang. Aas van die dag definitief. Ek gaan hierdie ouetjie terugsit. Dan gaan ons oppak. Dankie dat julle saam ons gekuier het.
Sien julle volgende keer, selfde tyd, selfde plek, totsiens julle. Weg van die wolwe, die gejaag na wind, dis by die huis my kind. Dis net ek en die son skyn, langs die water, vandag gaan ek visvang, ek los my foon by die huis, en as iemand my soek, sê ek's nie thuis, oor net 2 dae is ek terug, en die jou lewe is weer op sy rug. Die vis aan